Maar dit is meer oor die AI wat nou deesdae musiek kan maak. Wat is jou opinie daaroor? Dink jy dit is goed? Dink jy AI gaan nooit kreatief met musiek kan wees nie? Hy gaan wel net ons eintlik kan help om nog beter musiek te kan maak. Ek lag altyd vir KI, want ek is nog van die ou garde en ek sien 'n ou veearts met so lang wit handskoene en Kunsmatige inseminasie. Ja, my ma het daai fout gemaak met KI en toe sy die eerste keer dit in vergelyking met of in konteks van ChatGPT raak. Ja, so hier praat julle oor robotte en kunsmatige intelligensie en jou ma kom hier uit en sy kan nie verstaan wat doen 'n dokter met 'n lang wit handskoen. Inseminasie. Alle gekheid op 'n stokkie. Ek weet nog nie mooi hoe om van KI te dink nie. Maar ek dink dit gaan nooit die reëls kan verbreek in die wyse wat God vir ons gegee het om die vernuf te hê om dit tot sy eer te kan doen nie.